Ontstel oor die aanval wat gebeur het. Mense dink altyd dat sulke goed net met jou eie nooit naby aan jou sal kom nie, dat dit net met ander mense sal gebeur. As Jesus sterf vir enige mens se sondes. En hy sterf vir myne en vir joune ook en hy het vir daai ou se sondes ook gesterf. En die wraak kom my nie toe vandag. Ja. En jy sê jy was hartseer en geskok toe jy die oproep kry van jou pa. Ek was baie ontsteld, want ek het nie geweet wat gaan aan nie. Ek was in Bloemfontein en dis 'n hele entjie se rit hiernatoe. Ja. Okay, en jy is verlig dat hulle lewe en dat hulle nie ernstig. Ek is baie verlig dat hulle lewe en dat hulle lewens gespaar is. Dit kon anders te gewees het vandag.